By die twee tandoeie het ons eerste klas, tweede klas. By die vier tandoeie, eerste, tweede. By die sestand ook eerste, tweede. By die agtand het ons eerste. En by die rametjies, die junior klas, as ons by die junior klas begin 30 tot 40, het ons eerste klas gekry, eerste, tweede, derde. By die open klas, ook weer eerste, tweede, is al wat ons saamgebring het, maar ons het baie goed gedoen en alles. En by die ooie het ons senior kampioen gekry, junior kampioen het ons ook gekry, die reserve junior kampioen was ook ons. By die senior ooie het ons senior kampioenskap en die reserve senior kampioenskap gewen. Die grand champions van die skou was het nog steeds ook ons. Die reserve ooi was ook ons en die grand reserve champion.